Die somer hier in die VK verander sommer alles. Wanneer die son uiteindelik deurbreek en die temperature klim soos hierdie week tot byna 40 grade Celsius, lyk dit asof die wêreld verander. Mense stap bietjie stadiger, maar hulle glimlag makliker. Sommige skole maak effens vroeër toe, maar die gevolg is dat die parke vol is. Kinders speel buite, hulle swem selfs. En selfs die Britte praat met vreemdelinge oor die warm weer eerder as die reën weer. Ek weet nie of dit net die ekstra Vitamiene D is nie, maar die son verander iets in mense. Mense voel ligter, meer optimisties, meer oop vir die lewe. Dis amper asof ons nuut kyk na dieselfde sake van gister. Filippense 2 praat van 'n verandering wat baie dieper gaan as sonskyn op ons vel. Paulus praat van 'n metamorfose, 'n verandering van vorm, van gesindheid, van lewe. In vers 5 tot 7 lees ons: dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. Dis aangrypend. Jesus verander nie omdat hy minder God word nie. Hy verander van gestalte omdat hy nader aan ons kom. Hy hou nie vas aan sy heerlikheid as iets wat hom van ons af weghou nie. Hy lê homself neer. Hy kom af, hy word mens, hy word dienaar. Hy word gehoorsaam tot die dood. Ja, selfs die dood aan die kruis. En daar sien ons die hart van vernuwing. God bring verandering deur verlossing. En sy verlossing verander alles. Dit verander hoe ons na God kyk. Nie as ver nie, maar as God met ons. Dit verander hoe ons na onsself kyk. Nie verlore nie, maar geliefd en verlos. Dit verander hoe ons na ander mense kyk. Nie as mense wat my moet dien nie, maar as mense wat ek in Christus moet dien. Sir David Attenborough het treffend gesê, "The truth is the natural world is changing." En dis waar van die natuur. Maar die evangelie sê dis ook waar van vernuwing. Deur Christus is God besig om ons te verander deur sy Gees wat ons vernuwe. Vernuwing is nie net beter gewoontes of 'n mooier buitekant nie. Vernuwing is wanneer Christus se gesindheid in ons begin vorm aanneem. Wanneer selfgeregtigheid plek maak vir diensbaarheid, wanneer trots plek maak vir nederigheid, wanneer vrees plek maak vir vertroue. En wanneer mense in ons begin sien Christus Jesus leef. Dit is die metamorfose waartoe God ons roep. Nie net om anders te lyk nie, maar om nuut te leef. Here Jesus, dankie dat U Uself verneder het om ons te red. Verander ons deur U genade. Vernuwe ons harte, ons gedagtes en ons lewe sodat U gesindheid al meer in ons sigbaar word elke dag. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek wil jou aanmoedig, gaan kyk met nuwe oë na die lewe en gaan deel hierdie nuutheid met elkeen wat oor jou pad kom. Tot volgende keer. Totsiens.